things are done. For the Savior of heaven has come. Hallo en baie welkom by vandag se tweede deel van ons Kersfees mini reeks devotion. My naam is Werner en hier is Marnu en ons gaan vandag bietjie gesels oor Kersfees en hoe lyk Kersfees vandag in ons wêreld en wat dit vir ons beteken. So Marnu, ek wil vir jou 'n vraag vra, wat beteken Kersfees vir jou? So persoonlik, as ons hierdie nou persoonlik wil maak, vir my Kersfees, vandat ek regtig besef wie Christus is, dat hy gebore is en dat hy gekom het vir my, dan gaan dit nie vir my meer oor die geskenke nie. En ja, as kind is jy baie excited oor geskenke en jy wil dit sommer die aand voor die tyd oopmaak, of jy wil dit gaan uitsoek somewhere, maar dit het verander vir my, want ek het begin net besef hoe belangrik hierdie dag eintlik is, maar ons weet soos nou, kyk ja, Kersfees die 25ste Desember, die bewyse is teen dit dat dit actually Christus se geboortedag is, maar nou alhoewel gebruik ons hierdie dag as 'n herdenking aan ons Jesus wat vir ons gekom het, so vir my Kersfees dan poog ek om myself op daai dag te herinner, en nie net spesifiek op daai dag nie, maar ons gebruik nou juist nou maar net daai dag, dit is 'n spesiale dag, so ons gebruik hom. Om my te herinner dat Jesus gekom het vir mense soos Paulus in 1 Timoteus hoofstuk 1 vers 15 en dat hy gekom het vir iemand soos ek en dat hy ook gekom het vir die mense in my familie en my vriende en al daai, so dit is hierdie wonderlike boodskap dat hy regtig gekom het. En ja, so dit my kort antwoord. Ja. Okay, en hoekom dink jy is dit belangrik in ons kalender? Hoekom is dit 'n belangrike datum in ons Christelike kalender? Ek dink is belangrik, juist maar wat ek voorheen so 'n bietjie gesê het, dit is nie die eindelike dag van Jesus geboorte nie, maar as Christelike gemeenskap gebruik ons ook hierdie dag en vir kerke reg oor die land het hierdie selfde boodskap en op daai Sondag of wat ook al daai dag sal almal min of meer dieselfde preek hê, so die hele land sal geleentheid hê om
oorals te kan gaan en diezelfde boodskap te hoor van Jesus het gekom. En so ek dink daai dag is nie so baie herdenking aan wat Jesus net gedoen het en weet ons doen het een klein dingetjie en ons is voorbij nie. Dit kan een landswye, wereldwye ding wees vir Christene om as letterlik die universele kerk op een dag die Here se geboorte te vier. En ek dink is amazing, dit is een groot geleentheid vir een lekker preek om reg oor die wereld gepreek te word. Dit is nogals... En wanneer is die implikaties van Kersfees op ons dagelikse loop met Jesus? Toen ons dagelikse loop, kyk Kersfees, dit is nou maar wel een feest, en dit is een feest in ons land, en dit is een lekker geleentheid om familie by mekaar te kry, en by all means moet ons familie op die dag, familie en vriende, en allemaal by mekaar kry, maar in ons christelike leefwyse, dit is een dag wat ons nie kan vergeet nie, ons mag nie ons redder vergeet nie, ons fokus so gereeld op sy leven en sy preke en die evangelies, en ons min in die Bybel oor, is een vroeë leven, maar ons hoef het nie te weet nie, wat belangriker is wat Galasiërs 4 sê, dat Jesus gekom het op precies die regte tyd, het in die perfecte tyd gekom, en die tyd was in sy geboorte gewees, en die Here het het so uitgewerk ook, dat wanneer hy gebore is, 30 jaar later, sy die wereld reg gewees het om hom as priester te ontvang, so die timing was perfect gewees, so in ons dagelikse levens vir ons allemaal, en die implikaties daarvan is dat ons Jesus deel maak van, ons maak die hele Jesus deel van ons, alles van hom, alles wie hy is, alles wat hy gedoen het, alles wat hy gesê het, moet ons deel maak van ons, en so bou ons christelike gemeenskap op, selfs in die nagmaal, dat ons nie die kruis onthou nie, maar ons onthou alles, alles van hom, nie net een hoofstuk nie, ons onthou alles, want het begin by sy geboorte. Baie dankie Marnie, baie dankie vir jou tyd, en dankie dat ons oor dit kon gesels. Mag ons dink oor Kersfees en mag ons dink oor wat het vir ons beteken en hoekom ons dit vier, en dat het meer as net geskenke en familie en alwagters is, maar dat het gaan oor ons redder wat vir ons aarde toegekom het om vir ons te sterf en vir ons sondes te betaal. Die Here is my voorspoed, hy sal vir my voorsien.